Goeiedag. Psalm 30 vers 15. Want so sê die Here, die Heilige van Israel: In terugkeer en rus lê julle heil, in stil wees en vertroue bestaan julle krag. Stilheid is die kenmerk van onderwerping aan die wil van die Heilige God. Ons moet gelowig op God wag in die versekering dat God ons hoogste geestelike belange op sy hart dra. Dit is die belofte van die Here en hy is 'n waarmaker van sy woord. Sy beloftes word altyd uitgevoer. Deur in stilheid op God te vertrou, sal ons krag gee, ons vrees laat verdwyn, ons geloof versterk. Ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk. Hy is ons vriend. Hy is naby ons om in liefde aan te hoor wat ons hartseer maak of bedreig en om hom oor ons ellende te ontferm. Hoe groot ons moeilikhede ook al mag wees, die grote God van die hemel en aarde is naby ons. Hy wil aan ons goed doen en ons seën. Sy gedagtes is gedagtes van vrede en ontferming. Sy handelinge met ons sal ons later verstaan. Die tyd sal kom wanneer alles wat vir ons duister was, opgehelder sal word. En dan sal ons God vir alles wat oor ons opgekom het, hartlik dank. Ons sal sy wysheid wat dit toegelaat het, dan roem. Laat ons geduldig op die Here wag en in stilheid ons aan sy wil onderwerp. Hom prys vir wat reeds verby is en die toekoms ingaan met 'n vaste vertroue op die Here. Ons ondervinding sal wees dat alles wat oor ons opgekom het, tot ons beswil en nut was. Laat ons nie vrees nie. Hy is barmhartig en genadig en sy goedertierenheid duur tot in ewigheid. Kom ons doen dan soos Psalm 42 vers 6 in die Boodskap Bybel sê. Ek sê vir myself, moenie nou moedeloos word nie, moenie twyfel nie. Waarom so hartseer? Vertrou net op God. Ek gaan hom loof, al kry ek baie swaar. Dit is hy wat my uit my swaar kry red. Ek sal weer vir hom 'n loflied sing. En Dawid sê in Psalm 4 vers 9 in die 1933 vertaling, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. En ons moet nooit Psalm 23 vers 1 vergeet nie. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Dit laat my dink aan iets wat ek onlangs gelees het. Twee donkies wei in die veld naby Jerusalem. En die eerste donkie sê, ek kan dit nie verstaan nie. Gister het almal my toegejuig. Hulle het hulle klere en palmtakke op die pad gegooi, sodat ek met Jesus op my rug daaroor kon loop. Maar nou is ek niks. Niemand sien my eers raak nie. En die tweede donkie antwoord, my vriend, sonder Jesus is jy niks in die lewe nie. My hart is gerus, Vader, want u goedertierenheid is groot tot by die hemele en u trou tot by die wolke. Dankie dat u seun vir ons gesterf het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Ja, Here, dit is binne ons bereik en al wat ons moet doen is om gehoorsaam te wees aan u woord en te glo sonder om te seën elkeen wat hier luister, o Vader. Amen.